Okay, so jy skryf PSW die 2de Junie. Okay, kom ons begin bladsy 1. Wie is ek? Dis belangrik om te weet, almal het verskillende belangstellings, stokperdjies, talente en nog meer. Jy moet weet wat is jou eie belangstellings, jou eie stokperdjies en jou eie talente. Wat is vriende? 'n Vriend is 'n persoon met wie jy 'n band het. Daar is 2 tipes vriende, jy kry goeie vriende en jy kry slegte vriende. Jy moet weet, goeie vriende is iemand wat jy kan vertrou met jou geheime. 'n Goeie vriend stel ook werklik belang in wat aangaan in jou lewe, oor hoe jy dink en voel. Goeie vriende aanvaar jou vir wie en wat jy is. Okay, slegte vriende. Slegte vriende is iemand wat jy nie kan vertrou nie. Hulle stel nie regtig belang in jou en soek jou net naby hulle om hulle beeld goed te laat lyk. Slegte vriende betrek jou tot negativiteit en moedig jou aan om die verkeerde dinge te doen soos vloek, rook, stories en stories versprei. So belangrik om hier te weet by wat is vriende. Jy moet weet daar's 2 verskillende vriende, goeie vriende en slegte vriende. Dan gaan ons oor na selfbeeld toe. Wat is selfbeeld? Jou selfbeeld is hoe jy jouself sien en wat jy van jouself dink. Jou voorkoms en jou persoonlikheid is deel van jou selfbeeld. Okay, heel onder op bladsy 1. Wat is sterkpunte en wat is swakpunte? Jy moet weet jou sterkpunte en jou swakpunte verwys na 'n persoon se karakter. Jou sterkpunte is goeie karaktereienskappe en dinge waarmee jy goed is. Jou swakpunte is negatiewe karaktereienskappe en dinge waarmee jy sukkel of aan moet werk. Jy gaan jou eie sterkpunte en jou eie swakpunte moet ken. Okay, voedselhigiëne. Voedselhigiëne is die verwerking, voorbereiding en berging van voedsel of drinkgoed op 'n manier wat die risiko verminder dat verbruikers siek word wat deur die voedsel veroorsaak word. Dit beteken enige melk, enige kaas, enige pasta moet jy weet waar om dit te berg. Okay, voedselhigiëne staan ook bekend as voedselveiligheid. Dit is hoe jy met kos werk. Daar is 4 hoofverdedigings teen die groei en die verspreiding van kieme. Nommer 1, om seker te maak dat voedselareas skoon is en goeie standaarde vir persoonlike higiëne gehandhaaf word. Daar waar jy kos maak, daar waar jy kos sny, dit moet skoon wees. Okay, ons kan nie 'n broodjie op die vloer maak nie. Okay, maak voedsel deeglik gaar, jy kan nie 'n stukkie hoender rou eet nie. Stoor voedsel in die korrekte temperatuur. Ons kan nie vol roommelk wat nie lanklewe melk is in die kas bære nie. En dan voorkoming van kruisbesmetting. Kyk, kruiskontaminasie. Kruisbesmetting is die oordrag van bakterieë van voedsel na ander voedsel. Die bakteria kan direk oorgedra word wanneer een kossoort 'n ander raak. Of indirek, byvoorbeeld deur hande, toerusting, werkoppervlaktes of messe en ander gereedskap. Hierdie is belangrik, kruisbesmetting is een van die vernaamste oorsake van voedselvergiftiging. Dit beteken kruisbesmetting, dit is die grootste oorsaak van voedselvergiftiging. So as jy siek word van kos. Temperatuurbeheer. Goeie temperatuurbeheer is noodsaaklik om sekere voedsel veilig te hou. Produkte soos voorbereide voedsel om te eet, gekookte kos, gerookte vleis of vis en sekere suiwelprodukte moet afgekoel word totdat dit benodig word. As dit nie is nie, kan skadelike bakterieë groei of gifstowwe in die voedsel vorm en jou siek maak. Byvoorbeeld, as ons 'n broodjie het, as jy vanoggend jou broodjie in jou tas gepak het en jy los hom so 'n week daar, gaan daar mif op jou broodjie kom, nê? Want ons kan nie 'n broodjie net in die tas los nie. As jy jou broodjie vanoggend maak en jy wil hom eers Woensdag eet, dan los ons hom in die yskas. Belangrik om te weet van temperatuurbeheer is as jy
kos het wat in die yskas moet kom, dan los jy dit in die yskas. As jy kos het wat in die kas moet kom, dan los jy dit in die kas. OK, bladsy 3, persoonlike higiëne. Wanneer jy met kos werk, voedsel kan baie maklik besmet word wanneer dit hanteer word, so jy kan kieme opsit as jy dit hanteer, as jy daarmee werk. Daarom is dit noodsaaklik dat jy teen alle tye goeie standaarde van persoonlike higiëne handhaaf, om te verseker dat voedsel nie besmet raak met skadelike kieme nie. Jy moet gereeld jou hande was en afdroog wanneer jy met voedsel werk, veral voordat jy voedsel voorberei, voordat jy jou broodjie maak, voordat jy jou stukkie vleisie gaar maak, was ons hande. Voor die hantering van voedsel wat reg is om te eet, so nou het ek my broodjie gemaak, en dan gou badkamer toe gegaan en teruggekom, nou eet ek my broodjie. Nee, ek moet eers my hande was voor ek my broodjie eet. Nadat jy aan rou voedsel, veral rou vleis of pluimvee geraak het, nadat jy badkamer toe gegaan het. OK, voedselvoorbereiding. Voedsel kan baie maklik tydens die voorbereiding besmet word. Dit is belangrik om goeie persoonlike higiëne in ag te neem om hande te was wanneer jy met kos werk. Verskillende snyborde of werksoppervlakte gebruik vir rou voedsel en voedsel wat gereed is om te eet. Indien moontlik verskillende toerusting en eetgerei vir rou en gaar voedsel gebruik. Ek kan nie my stukkie rou vis op die een bord sny en hom nie was voordat ek my gaar vis op hom eet nie. Toerusting en oppervlaktes deeglik skoonmaak voor en na die gebruik daarvan. Onnodige hantering van voedsel vermy. Gebruik eerder skoon tange, borde of bakke. Die verkoelde voedsel uit die yskas vir die kortste moontlike tyd tydens voorbereiding hou. Onthou, dit is baie belangrik om vars vrugte, groente en slaaigroente af te spoel soos blaarslaai indien dit rou bedien word. So voordat ek 'n slaai maak, of voordat ek my tamatie sny, dan spoel ek dit eers af. Ek spoel eers my blaarslaai af. Voordat ek my appel eet, spoel ek eers af. OK, grondwetlike regte en verantwoordelikhede. Nasie bou en kulturele erfenis. Dis jou nasionale dag in Suid-Afrika. Die 1 Mei is Werkersdag. Op hierdie dag vra ons om werkers se stryd te onthou vir hul regte en hul bydrae tot die daaglikse lewe reg oor die wêreld. Onthou, 'n nasionale dag is ook 'n vakansiedag. 16 Junie is Jeugdag, die dag wat eer gee aan die sterftes van baie Soweto skoolkinders. 21 Maart is Menseregte Dag, 'n herinnering van ons regte. 27 April is Vryheidsdag, vier ons vryheid na die eerste nie-rassige demokratiese verkiesing. 24 September is Erfenisdag, die viering van kulture en diversiteit van gelowe en tradisies. 16 September, Versoeningsdag, onthou die einde van apartheid en die bevordering van nasionale eenheid. 9 Augustus is Vrouedag, om die rol van vroue in die stryd van demokrasie in Suid-Afrika te onthou en om die rolle wat vroue in die samelewing speel te vereer. Dit is wel nie 'n vakansiedag daai dag nie, dit is 'n normale dag. 25 Mei is Afrika Dag, gee tyd en energie om trots te inspireer in die land. 18 Julie is Mandela Dag, ter ere van Nelson Mandela, elke jaar gevier op 18 Julie Mandela se verjaarsdag. Dit is in jou hande om die wêreld 'n beter plek te maak, het Nelson Mandela gesê. So Nelson Mandela was een van ons presidente. OK. Dan gaan ons aan tot bladsy 5. 'n wêreld van werk is munte. In Suid-Afrika is ons muntstukke gemaak van staal, koper, tin en nikkel. Die Suid-Afrikaanse munt is in beheer van die maak en verspreiding van al die munte in Suid-Afrika. Jou 10 sent munt, die embleem op hom is 'n Kaapse heuningby en hy is gemaak van koper. Jou 20 sent munt is 'n bitter alwyn en hy word gemaak van brons. Jou 50 sent
is 'n knys alurifoil en hy word gemaak van brons. Jou R1 munt, die embleem is 'n koningsprotea en dit word gemaak van nikkel. Jou R2, die embleem is 'n springbok en dit word ook gemaak van nikkel. En jou R5 se embleem is 'n suidelike noorkapper en hy word gemaak van nikkel en brons. Dan gaan ons oor na papiergeld. Die Chinese was die eerste wat papiergeld ontwerp het gedurende die 7de eeu. Hulle het papiergeld gebruik vir honderde jare voor dit versprei het na Europa en Amerika. Sedert toe het lande reg oor die wêreld papiergeld gebruik. So dit is papiergeld is soos R20 en R50 en R100. Die Chinese het dit eerste begin gebruik. Ok, dan Suid-Afrikaanse geldeenheid wat ons gebruik in Suid-Afrika. In 1782 het die Hollandse gouverneur van Plettenberg papiergeld bekendgestel aan die Kaapkolonie. Alle notas moes handgeskrewe wees met 'n amptelike regeringsstempel op, omdat daar geen drukkers was tot ongeveer 1803. Beteken ons kon nie papiergeld print nie, alle notas moes met die hand geskryf gewees het. En dan na 1803 is alles gedruk, toe het ons printers. Ok, die Suid-Afrikaanse Reservebank, ook bekend as die SARB, vervaardig alle note en munte in die land. Hierdie bank maak al ons geld vir ons land. Ok, dan gaan ons aan. Daar is 2 hoofsoorte bankkaarte. Is jou debietkaart en jou kredietkaart. Belangrik om te weet, jou debietkaart is jou eie geld wat jy gebruik. Jy betaal jou geld in die kaart in en jy mag dit gebruik. 'n Kredietkaart is die bank se geld wat jy leen wat jy moet terugbetaal met rente. Ok, bladsy 7 is noodhulp, moeds en moenies. Snye, skaafplekke en bloeding. As jy 'n sny, 'n skaafplek of bloeding het, moet jy die volgende doen. Ons plaas druk op om die bloeding te stop. Jy bly kalm. Bepaal die erns van die besering in terme van diepte. Hoe diep is jou sny, hoe diep is jou skaafplek? Is dit ernstig of kan ek net 'n pleister plak? Kyk of daar enige vreemde voorwerpe in die wond is. Is daar 'n stukkie glas, is daar 'n stukkie klippie wat daar vas sit, dan moet ons dit eers uithaal. Bedek die wond met 'n skoon, effense nat verband. Ontsmet die wond. Ok, so ons gaan eers die wond ontsmet voor ons hom toemaak met 'n verband. Dan gaan ons na jou moenies toe, wat ek nie moet doen as ek 'n sny, 'n skaafplek of bloeding het nie. Moenie paniekerig raak nie, dit help nie hardloop rond en skree oor jou snyplek nie. As dit diep en groot is, moenie huiwer nie, gaan dadelik ongevalle toe. Moenie asemhaal oor 'n oop wond nie, dit help nie jy kry jou spoeg binne in daai oop wond nie. Moenie probeer om 'n groot wond skoon te maak nie. Moenie liggaamsdele wat ontbloot is probeer terugdruk nie. Beteken as daar 'n beentjie uitsteek as jy iets gesny het en daar steek 'n beentjie uit. Ons druk hom nie terug in nie. Ok, jy bedek dit met skoon materiaal en wag tot mediese hulp arriveer. Moenie watta gebruik nie, jou watta kan in die wond gaan vassit soos wat hy droog word. En as jy dit uittrek, dan kom die roofies weer saam met die watta uit. Moenie enige teken van vuil goed, bloed of vloeistof agterlaat op besmette areas nie. Moenie wonde blootstel aan sonlig nie. Kyk, jy kan nie met jou snytjie nou in die son gaan tan nie. Jy moet hom toemaak en ons los hom toe. En dan brandwonde, as jy gebrand het met kookwater of met die stoof. Wat moet ek doen? Gebruik koel lopende water om die temperatuur van die brand te verminder. Sit jou hand onder die kraan. Blus die vlamme deur op die grond te rol in erge gevalle. So as jou lyf aan die brand slaan, moenie jou klere begin uittrek nie, rol op die grond tot die vlamme dood is. Plaas 'n skoon, droë lap op erge brandwonde en kry mediese sorg. Behoorlike higiëne en verbinding moet uitgevoer word. So as jy nou 'n brandwond het en jy het hom toegemaak, help dit nie ek los die brandwond toe vir 3 weke en dan probeer ek hom oopmaak nie. Ok, ons moet die hele tyd oopmaak en kyk of hy
al bietjie beter is. Wat jy nie moet doen nie, moenie smeermiddels, olie of rou katoen op die brandwond sit nie. Moenie ys opsit nie, dit vererger die besering. Moenie enige blase oopmaak nie. Moenie enige materiaal op die brandwond sit nie, aangesien dit besmet kan word. So jy gaan nie jou hemp nou op die brandwond gaan sit nie. Want jou hemp is bietjie vuil en ons wil nie vuil goed in die brandwond inkry nie. En as jou brandwond 'n blaasie maak, dan bars ons nie die blaasie met 'n naald nie. Daai vloeistof is belangrik om die wond gesond te maak. OK, enige steke en byte, is jy moet probeer om die angel so gou as moontlik uit te haal deur 'n skraapbeweging te gebruik. As 'n by jou steek, moet ons die angel uithaal. Was die area deeglik met seep en water. Plaas 'n toegedraaide ysbak of 'n koue nat waslap op. Gee antihistamien of ibuprofen vir pyn. Gebruik 'n haartangetjie om 'n bosluis aan die kop of mond te verwyder. Wat jy nie moet doen nie, is weer eens, dit help nie ons raak paniekerig en hardloop en skree, ek het seer gekry nie. Moenie 'n vleiende insek wegjaag nie. So as 'n by na jou toe kom, dit help nie, ek slaan hom weg nie, want hy gaan terugkom. Moenie die bosluis draai of aan hom ruk nie. Moenie petroleum jelly of 'n aangesteekte vuurhoutjie gebruik om 'n bosluis te verwyder nie. OK, hierdie een is baie algemeen, is sonbrand. Wat jy moet doen as jy bietjie gebrand het in die son, neem 'n lou, warm of koue stort, was versigtig en vermy afskilfering, wend vogroom en of suiwer aloe vera gel aan en bly gehidreer, drink water. Dis wat dit beteken. Wat jy nie moet doen nie, moenie petroleum jelly of petroleum basisprodukte gebruik nie, moenie aan jou vel karring of krap nie. Vergiftiging, hierdie enetjie gebeur vinniger as wat jy dink, jy drink per ongeluk iets wat jy nie geweet het, dit is giftig nie. Wat jy moet doen, kyk uit vir tekens van vergiftiging soos brandplekke, bewussyn, maagpyn, naarheid en brake. Bel dadelik die National Poison Center op 0800764766 vir advies. Plaas die pasiënt op sy of haar sy as hulle bewusteloos is. En dan moenie braking veroorsaak nie, moenie laat jy wil opgooi nie, moet dit nie self probeer nie. Moenie vir die pasiënt enige iets gee om te drink teensy die sentrum of mediese gekwalifiseerde persoon vir jou sê jy moet. OK. Dan gaan ons oor op ons laaste bladsy die verskil tussen behoeftes en begeertes. So onthou, behoeftes is iets wat ek nodig het om aan die lewe te bly. Begeertes is 'n lekkerny wat ek het. Dis 'n luxury, ek hoef dit nie te hê om aan die lewe te bly nie, maar is altyd lekker. So kom ons kyk, behoeftes, dinge nodig vir basiese oorlewing, noodsaaklikheid vir menslike oorlewing en nodig vir oorlewing. 'n Moed hê om aan die lewe te bly, verander nie oor tyd nie. Alle individue het dieselfde basiese behoeftes. So jy en jou maatjie langs jou het dieselfde goed nodig om aan die lewe te bly. Soos hier of 'n verband, ek moet hier geld kan betaal, motor of openbare vervoer, water en sanitasie, mediese sorg, basiese toiletware, kindersorg, kruideniersware, suurstof en klere. So openbare vervoer is iets soos 'n bus of 'n taxi waarmee jy kan ry. Dan gaan ons oor na begeertes, dinge wat jy graag sal wil hê. Dit is nie noodsaaklik, maar dra by tot die kwaliteit van die lewe. Dinge wat ons nie regtig nodig het nie. Jou begeertes verander ook oor 'n tydperk. Vandag begeer jy 'n nuwe foon, môre begeer jy 'n nuwe kar. Begeertes mag verskil afhangende van individu. So jou begeertes en die maatjie langs jou se begeertes is nie dieselfde nie. Voorbeelde van hierdie is 'n luukse motor, satelliet TV, internet, rekenaar en 'n slimfoon, skoonheidsprodukte, oorseese vakansies en geskenke.